Die video moet jy vir iemand stuur wat dit moet hoor vanoggend. Die video moet jy vir iemand stuur wat vanoggend vergeet wie God is. Die video moet jy vir iemand stuur wat vanoggend stres en voor die Here chaos soek in plaas van vrede en 'n hoopvolle toekoms. Nou Jeremia 29 vers 11 sê die volgende. Hy sê dat die Here Jesus het vir ons 'n toekoms beplan. Nie onheil en chaos en sulke goede nie, maar 'n vredevolle, 'n hoopvolle, 'n bright. Wat ek sê vir jou, 'n lekker toekoms. Maar nou sit glo ons en hulle vir ons sê, "Ag, wat jy sal niks word in die lewe nie. Ag, wat jy is ook maar in elk geval niks nie." So wat is Jeremia 29 vers 11 nou? As jy net daar om vir iemand te sê happy birthday, ek gee vir jou Jeremia 29 vers 11. Hy geluk, ek gee vir jou, ah nee, ons is moeg van dit gebruik, van ons so voel ons het dit net gebruik vir iemand se verjaarsdag. Jeremia 29 en Psalm 91. Nee, daai twee is gewild vir verjaarsdag wishes. Of lieg ek nou weer? Ek maak nou my eie kop so goed. Maar ons moet dit lees om dit te verstaan en dit te voel. So jy moenie hoop verloor nie, want dit wat jy dink is 'n einde, is 'n begin by God. Jy het my nie gehoor nie. Ek sê jy moet nie hoop verloor nie, want dit wat voel vir jou soos 'n einde, is 'n begin by God. Nou sometimes as daar mense in jou lewe wat silently, so my Engels, silently verwyder word. Okay? So daar's mense wat stil stil uit jou lewe uitgaan. Daar's nie verduideliking nie. Jy weet nie hoekom nie. It's because they're not supposed to be part of your hoopvolle toekoms wat God vir jou gee. They're not supposed to be part of your Jeremiah 29. They're not supposed to be part of it. And it's okay. Hou op beklei vir mense wat nie moet deel wees van jou lewe nie. Dis hoekom dinge nie uitwerk nie. Want jy rem en jy trek soos iemand wat tug of war doen. En jy tou trek of wat? Wie is jy? Nee man, allow die Here om die mense, dinge moet weggaan, moet weggaan. Dis goed wat jy gaan verloor wat jy voor die Here, wat jy gekoester het. Jy het gedink dat ach, jy moet deel wees van die ding. Kom, jy moet deel wees van die. Jy is deel van dit. Jy moet, dan sê die Here, ek wil vir jou 'n groter bottel gee. So gee vir my die kleintjie. Dan hou vas jy, dis hoekom jy nou nog sit waar jy sit, want jy hou vas aan dinge wat nie supposed to be is om deel te wees van jou Jeremia 29 seisoen nie. Gee en sê yes. God, dan kom die Here vir jou deur met 'n baie groter spasie. Verstaan jy? En jy kan nie lekker te geniet nie, want jy wil nie let go nie. So let go. 'n Hoopvolle toekoms. Geen onheil nie. Jy loop soek jou onheil deur te hou vas aan dinge wat nie van die Here af is nie. So wie is God dan? Stuur hierdie vir iemand wat vergeet het van die toekoms en die planne wat die Here vir jou het. Stuur die vir iemand wat vergeet het wie hy of sy in God is. Stuur die vir iemand wat vergeet het wie God is. Moenie vir jouself, want ons weet jy data. As jy die video kan download, download die video, stuur dit vir iemand wat regtig waar die data het vir TikTokie. Of soos my ouma gesê het, vir TikTokie. Wees God dan. Anyway, die 2de Mei ek in Laingsburg sien ek jou daar. Wat jy nie moet vergeet nie is Jeremia 29 vers 11 sê, ek weet watter gedagtes ek aangaande jou koester. Gedagtes van vrede en 'n hoopvolle toekoms. Nou jy weet nie watter gedagtes nie. Die Here weet watter gedagtes. So moet jy nie jou eie goed maak nie. Ons wil te veel ons eie goed maak. Ja, ek weet watter gedagtes die Here aan my koester. Ek gaan dit die en die en die as jy weet nie. Jy weet nie, die Here alleen weet. En as jy in orde en in lyn trap, you will see die gedagte wat hy aangaande jou koester. Jy wil ook soos 'n gedagte koesterer wees. Nee, maar op vas. Allow die Here om sy werk te doen. Kyk jy vir koesterita. Jy is nou 'n palm reader en 'n fortune teller. Asie, los as Jesus se werk, hy weet nie. Jy is 'n nie weter.